Ons kuier vandag by die Quilt Club, het hulle maandelikse vergadering en ek gesels met Corneille van Wyk en sy is die voorsitter van die Quilt Club. Corneille, baie welkom hier by my. Baie dankie, dis vir my 'n voorreg om julle hier by ons te verwelkom met ons maandelikse vergadering, die eerste donderdag van elke maand. Ag, dis lekker. Dis heerlik. Corneille, ek het vir Karien, wat een van julle quilters is, by die Hobby Expo raakgeloop. En toe het sy vir my vertel dat julle het die interessantste projekte wat julle so deurlopend deur die jaar doen. Nou vanoggend, as ek dit nie mis het nie, is nou eintlik 'n spesiale vergadering, want dan oorhandig julle, as ek dit reg het, geld wat julle nou ingesamel het vir sekere organisasies. So vertel so 'n bietjie vir my die hart van die Quilt Club, die projekte waarmee julle besig is en dan ook nou vanoggend aan wie julle oorhandig. Ja, ek kan vir jou sê, ons is 'n ongelooflike span dames wat baie entoesiasties is oor quilt en party van hulle het nooit gequilt nie en is nou kranige quilters. Maar ons maak elke jaar so, soos ons, as ek nou Engels kan gebruik, nee, ja, miskien Afrikaans, uitloot quilt. En wat die hele klub, ons beplan rondom hom en dan met die hele klub so bietjie stik, so dis 'n klubprojek. En dan verkoop ons kaartjies teen R10 'n kaartjie aan die publiek en dan die einde van, met ons uitstalling, die einde van die jaar, by die gemeenskapsaal, dan trek ons 'n wenner en dan wen hulle die quilt. En dan die geld wat ons insamel, skenk ons dan, ons besluit onder mekaar, onder die klub, wie sal hierdie jaar voordeel trek en hierdie jaar is dit Sam's, Jagersbos en ek sien Badisa, nee, Badisa, dis Badisa. reg, ek het nou vir 'n oomblik vergeet. En hulle gaan dan elkeen omtrent R5000 kry, wat fantasties is vir hulle. So die projek is regtig vir die gemeenskap en die dames is baie entoesiasties om in te klap met dit. En dit is wonderlik wanneer 'n mens 'n mens se stokperdjie kan omskep in iets wat ook waarde dra, wat ook waarde in die gemeenskap het. So, dis vir my so mooi daai, jy kan dalk so 'n bietjie uitbrei. Ek het so met Karien gesels oor die SAM projek byvoorbeeld. Niemand, nie niemand nie, maar ek was glad onbewus van wat dit, beteken en hoekom julle dit doen. So miskien kan jy so 'n bietjie vir ons gemeenskap vertel van wat SAMS doen en Jy vra eintlik amper die verkeerde persoon. Die dame is hier vandag en sy gee ons altyd so 'n kort opsommingkie, maar hulle is basies, as ek dit reg verstaan, het hulle behoeftebepaling, kom hulle agter waar daar behoefte is, het sy siekte of finansiëel of ander, hartseer of so, en dan sal hulle so 'n klein pakkie saamstel met 'n Bybelversie, ander seepietjie, iets koester, wat daai persoon kan koester. En dan ry hulle soontoe, hulle spandeer tyd by daai mense en hulle oorhandig daai pakkie en dit beteken vir daai persoon op daai oomblik dalk die wêreld, Die né? wêreld. En dit is hulle missie eintlik. Wat gee hulle terug in die gemeenskap? Hulle is bevoorreg, hulle kan hier bly en dis hoe hulle besluit het om dit te begin. En wat my hart so geroer het, was die laaste plek wat hulle identifiseer het, is vir ouers wat kindertjies het wat stil gebore word, né, wat hulle dan hierdie klein quilts voor maak en Dit dan is weer 'n ander projek wat eintlik uit die ergens in die Kaap begin is en dis 'n mens soek love quilts. Dit is So jy maak hierdie klein quilt en jy handig dit oor. Hulle gee dit aan 'n groep mense wat dit dan uitdeel vir, ag, Vir dit want jy weet, soos dame sê, die dame vir ons verduidelik het, dit is 'n ongelooflike emosionele, verskriklike ding. En as jy dan in gewoonlik in hospitale word daar nou nie aandag gegee aan die verdere ding daaromtrent net. So hierdie quilts is beautiful. Hulle het ja, hulle is met liefde gemaak. Daar kom so 'n klein labeltjie hier agterop wat sê met liefde gemaak, Dit love is quilt. So, ongelooflik. dis ook 'n projek waaraan ons baie, baie belê in. So ons het regtig, ons doen baie goeie goed vir die gemeenskap, weier as net ook Stilbaai, Stilbaai. né? Nou, Corneille, ons praat, ek en jy het nou so lekker grappies gemaak toe ons nou so afstap om die onderhoud te kom doen van, ek sê toe ek is lief vir lappe, maar ek kan ongelukkig nie stik nie. En toe sê jy vir my, nee, maar dit is nou juis, as jy nou, as jy nou van so iets hou, maar jy het nie noodwendig die vaardigheid, dit is hier wat jy die vaardigheid kom leer. So as daar iemand daar buite is wat sê, ag, weet jy, ek wou eintlik regtig nog altyd 'n bietjie naaldwerk doen of, spesifiek nou quiltwerk, hoe maak hulle kontak met julle? O, jy kan vir my gerus skakel en ek kan vir jou sê, toe ek hier aangeland het, het ek ook besluit, jy moet 'n stokperdjie as jy aftree. En ek het 'n bietjie op 'n naaimasjien gestik, skool, ag, kleertjies vir kinders, maar hier is 'n dame, ons het 'n meesterquilter hier by ons, Heather, en sy bied elke jaar, sy en Christine eintlik bied elke jaar vir ons 'n beginnersklas. En ek beloof jou, as jy daai 6 weke eenmaal 'n week gaan, het jy 'n quilt as jy klaar is. Hulle werk blokke en jy maak hulle aan mekaar vas en dan het jy jou eerste quilt gemaak. En van daar af aan is dit 'n kwessie van kom vergadering toe, ons demonstreer 'n blok, as jy daarvan hou, kan jy die quilt gaan maak. Andersins kan jy eintlik enige patroon kry en hom dan self ook doen, maar dit is ongelooflik. Ons kry ook mense van buite in om vir ons te kom klas gee. Soos vandag het ons Ina Meyer van Outeniqua Gilde. So sy kom en so ons is maar hier in ons groep is daar ook baie goeie quilters. Dit is wonderlik. Ja. En ek was eintlik aangenaam verras toe ek hier kom hoe baie dames hier is. Ons is omtrent 75, tussen 50 en 70 lede. Ongelooflik baie. So dis 'n wonderlike jy weet wat wil ek nou sê, dit is 'n wonderlike ding wat gebeur hier reg onder ons neuse. En die dames wat hier is, regtig is wonderlike mense ook. Jy weet, is hartsmense. Ja, mens maak vriende. En het 'n gemeenskaplike belangstelling, né? Nou verskriklik dankie vir die tyd wat jy vir my gegee het om met my te gesels in die gemeenskapsdagboek. Mag hierdie gilde van krag na krag gaan en bou voort op die mooi werk wat julle doen. Goed, baie dankie vir die geleentheid en kontak my gerus as ek my selfoonnommer vir jou kan gee. 082 908 0091 en soos ek gesê het, elke eerste donderdag van 'n maand in die rolbalklubsaal, al het jy nie met my kontak gemaak nie, arriveer net, ons is hier. Is welkom. Nou maar baie dankie. Mooi dag vir jou, Corné. Dankie vir jou ook. Goed. Tata. Tata.